Het je ooit gevoel alsof je op een punt was waar je niet naar de Here toe kon gaan? Als je op je knieën wil gaan, of je voelt je wil bid, of je voelt je wil Bijbel lezen, dan voel je je schuldig. En je kan het niet daar uitkomen. Want je weet, jy het iets verkeerd gedaan. Of dalk is daar iets waarmee je sukkel. Dalk is daar iets waarmee je sukkel nou al voor een jaar. Dalk 2 jaar, op en af, net. Als je denkt, jy is ontslaaf van dit, dan steek het weer sy kop uit. Ek toch, ek het daarvan ontslaag geraak. Ek toch, ek het hierdie sonde achter my gesit. Ek toch, ek het hierdie struikelbok is nou oor en voorbij. Maar dan as ek myself vind, dan het ek weer geval. Ek het weer een fout gemaakt. En dan voel ek skuldig om my Bijbel op te tel. Ek voel skuldig om te bid. Ek voel skuldig om te vraag vir die Here se hulp. Want Here, ek het nou al 2 maande laas ordentlik Bijbel gelees en ordentlik gebid. Here, hoe kan ek na u toe gaan? Ek voel te skuldig. Daar is so'n mooi storiekie, een ware story, in Lukas 7. Lukas 7 van vers 18 af, ons gaan nie alles lees nie, maar het vertel een stukkie van Johannes die Doper. Johannes die Doper wat in die tronk was, en hy het gehoor van Christus, maar ten spuite van Johannes se pos, het hy nie alles verstaan, nog steeds nie, nog steeds van Jesus' missie en wat hy moes doen nie. En hy het bykie getwyfeld terwyl hy in die tronk was, precies oor wat Jesus moet doen, en hy het selfs die vraag gevra, is dit werkelijk waar die Messias? Hy het sy disciples gestuur om na Jesus toe te gaan, om die vraag uit te vind, en Jesus het vir hulle gesê, luister, vertel Johannes wat julle sien, vertel van die wonderwerke, die dowes hoor, die blindes sien, verlamdes loop, en net daarna, toe draai Jesus om en hy praat met die skare oor Johannes die Doper. En een mens sal dink dat hy daarop negatief gaan praat, maar nee, hy het nie. Hy het absoluut positief gepraat oor Johannes die Doper. Hy het vir die skare gesê, ken julle Johannes? Weet julle, wie het julle gegaan om te sien? Ja, dit was 'n profeet, het julle gedink hy gaan netjies aangetrek? Nee. En in vers 28, want ek sê vir julle, onder die wat uit die vrou gebore is, is daar geen profeet groter as Johannes die Doper. Nadat Johannes getwyfel het, selfs in Christus, het Jesus omgedraai en om verdedig, en vir die mense vertel wat so groot profeet hy is, het gefokus op sy goeie punte, op sy sterk punte. En dit is vir my ook baie mooi. As een mens dink aan Hebreërs 11, die, soos wat hulle noem, die Hall of Fame, jy weet, mense wat uitgewys is vir hulle geloof. As gevolg van die geloof het Abraham, as gevolg van die geloof het Sarah, as gevolg van die geloof het Jacob, as gevolg van geloof, omdat hy geglo het, sê die Bybel, het Moses, Maar as jy kyk na al die name, daar was 'n paar kere wat Abraham nie geloof gehad het nie. Was 'n paar kere wat Sarah ook getwyfel het, sy het selfs gelag oor die idee dat sy 'n kind gaan kry. Jacob was 'n bedrieër. Moses weghardloop, wou nie weer terug gaan na Egipte nie, het getwyfel in homself. Maar deur daai hele hoofstuk sal jy nie een negatiewe ding hoor van al die mense nie. Hulle praat net van hulle oorwinnings en dit wat hulle wel goed gedoen het. En jy weet, dit is wat die Here op fokus. Soos wat Spreuke vir ons leer in Spreuke 24 vers 16. Want 7 maal val die regverdige en staan weer op, maar die goddelose struikel in die ongeluk. Jy sien, die Here is nie gefokus op hoeveel keer ons val nie. Hy is nie gefokus op hoeveel foute ons het nie en dit wat nog reggemaak moet word nie. Hy is gefokus op staan ek op en gaan ek na hom toe. Want net soos wat 'n ouer trots is op sy of haar kinders en wil spog oor die goeie kwaliteite, net soos die Here teenoor ons. En die Here nooi ons uit om enige tyd na hom toe te kom, ten spuite van hoe ons voel, ten spuite van hoeveel verkeerde dinge ons gedoen het, en ten spuite van die feit dat ons werklik waar skuldig voel. En wat is die alternatief? Om weg te bly van die Here? Nooit weer na hom toe te gaan nie, net omdat ons skuldig voel. En dit is precies wat die duivel wil hê. Dis wat hy wil hê. Ons moet vasthou aan die skuldgevoel, ons moet vasthou aan die foute, sodat ons nie by die Here moet uitkom nie. Maar jy sien, die Here wil nie hê ons moet vasthou daaraan nie, want hy hou nie daaraan vas nie. Hy fokus op al die mooie dinge.
wat sy kinders gedoen het. En sy sê, kyk, kyk hoe staan hulle op. Net soos wat God vir Job verdedig het. In dieselfde manier, God wil ons verdedig. En dan kom ons op 'n punt wat ons baie keer twyfel. Ja, selfs in Jesus. Ja, selfs twyfel ons in die woord. Twyfel in wat ons moet doen. Ons geloof bietjie struikel. Kan ons ook gaan na die Here toe. En soek vir hulp en soek vir krag en opstaan om te sê, Here, ek is U ten spyte van enigiets en maak nie saak wat nie. En weet wat, dit is wat die Here gelukkig maak. Dit is wat hom bly maak. Dit is wat hy sien en dis waarop hy gaan fokus. En sê, kyk, dan vergeet hy van alles wat Robin nou net verkeerd gedoen het, vir afgelope 2-3 weke. Dan sal hy sê, kyk, engele, kyk, my kind is op sy knie en hy vra vir hulp en hy erken. En hy staan op. Kyk na sy geloof. In hierdie oomblik fokus God op sy oorwinning. En ek dink die Here wil fokus op ons oorwinnings. En kom ons fokus daarop. Kom ons fokus op ons pad na Christus toe. En fokus op die werk wat hy in ons doen. En nie toelaat dat hartseer, twyfel en skuldgevoelens ons weghou van die Here af nie. Want dit is juist daai tyd wat ons na die Here toe kan gaan en eerlik wees. En sê, Here, ek struikel nog hier. Asseblief help my. Mag die Here ons help, mag die Here ons versterk. Mag ons die Sabbature tyd gebruik om te rus en te gesels met die Here. En daai tyd af te knip. Sodat die Here ons gewete en ons harte kan herstel. Liewe Here, ons het baie dinge verkeerd gedoen al in ons lewens. Almal van ons het sonde. Daar is dinge wat ons al gedoen het wat ons oor baie skaam kry, Here, en daar is mense wat wel nou nog sit wat skaam kry oor dinge wat maande, jare terug gebeur het. En ja, Here, ons kan leer uit die verlede uit. Ons hoef nie daaraan vasthou nie. Want Here, U fokus op waar ons nou is en waarheen ons op pad is. Nie wat ons gedoen het en dit wat ons verkeerd gedoen het nie. Help ons, Here, laat ons nie toelaat dat die verlede sal beheer uitoefen oor waarheen ons op pad is nie, maar eintlik U en net U. Dankie, Here, dat U wil fokus op ons goeie punte en ons sterkpunte. En dankie, Here, dat U ons help om te groei en te verander. En dat U ons nie los in die foute waar ons mag wees nie. Versterk ons, Here, en mag ons altyd hardloop na U toe. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen.